Goeiemorgen, baie welkom. Die Kerkers het hulle matiese diens vir die 24ste Oktober. Die thema is uit die oog, uit die hart. Ek lees vir ons op Psalm 137, baie bekende Psalm. Maar kom ons sit net so en bid ons saam. Here, U is die Hemelse Vader, U is die lewende God. In die liefde het ons van die begin af oorrompel, Here, en U het ons deelgemaak van die drome en van die plan. Heer Jesus Christus het ons die liefde leer ken en het raak gesien. En U het alles gedoen, Here, om ons te red van die verderf en ons deelgemaak van die ewige plan. U het ons 'n toekoms gegee in die hemel en daarom loof en prys ons U. Nie net vir toekomst nie, maar vir dat U vir ons voorsien en versorg en beskerm, en dat ons elke dag ons nodig kan uitstort vir U, en U luister na ons gebede en U verhoor ons gebede, en U is ons maat wat saam met ons stap elke dag. U is die Gees wat in ons woon, en ons prys U daarvoor. Dankie dat ons kan bid vir ons vriende. Ons baie vriende met leed, mense wat moeilike dinge beleef, wat verliese ly, wat afskeid neem van geliefdes, wat siekte beleef, wat werkloos is. Ons bid, Here, dat al hierdie mense groot vrede sal kry, omdat U hulle God is. Hulle sal weet, Here, U bly die meester van alle tye. Dankie dat ons ook kan bid vir ons regering. Dis die volgende week of weer van ons weer stem, en ons dra ons regering en allemaal aan die op, Here, dat groot verantwoordelikheid sal seëvier, die verantwoordelikheid van elke leier wat staan, die mense verteenwoordig, wat hulle met verantwoordelikheid sal optree, en dat daar groot vrede sal heers gedurende hierdie tydperk ook. Ons dankie vir 'n gemeente en 'n plek, en ons dienste kan nou elke Sondag, dat ons by mekaar kan kom. Ons loof en prys U vir alles. Amen. Vriende, ons is vandag precies 577 dae in een ramptoestand. Dit beteken, ons is op een of ander vlak van afsondering. En in hierdie 577 dae het ons agtergekom, daar is by baie mense is daar so'n bietjie 'n verlering van kerk gaan. Mense het anders begin kerk gaan. Hulle het in hulle beddens begin kyk na die uitsendings. Hulle het sommer die TV gekyk, nie is meer saam as gesin nie. Maar mense het so'n bietjie begin verleer van kerk gaan. Ons het agtergekom, mense het hulle erns oor kerkgang verloor. Mense is nie meer so ernstig nie. En mense het natuurlik hulle gemeente loyaliteit begin verloor. Baie kerke, baie klagtes oor hoeveelheid lidmate wat hulle verloor het, en minder mense wat kerk toe gaan en dienste bywoon. Daar het so bietjie van 'n leiheid ingekruip onder mense oor hierdie tydperk wat ons verbygegaan het. En die mense se laksheid het verhoog oor kerkgang. Dit is so asof die mense, die kerkgaande gemeenskap, hulle gewete verloor het oor kerkgang. Dit is nou maar hoe ek het ervaring beleef. En nou ek sal dit opsom deur te sê, mense oor die algemeense geloof het afgekoel. En die hoop is dit, dat mense se gevoel oor God nie afkoel nie, dat hulle nie besig is om God te vergeet nie. En dieselfde het gebeur in die geskiedenis van Israel. As jy in die Bybel gaan lees, dan is dit nie anderste nie, daar is dieselfde omstandighede. En een so omstandigheid is met die ballingskap van die volk na Babel toe, is hulle weggevoer. En as 'n baie bekende Psalm 137 wat ek wil lees vir ons, en dan praat ek bietjie rondom dit. Vers 1, by die riviere van Babel, daar het ons gesit, en ons trane het gevloei as ons aan Sion dink.
Aan die wilgerbome in daardie land het ons ons lere opgehang. Toe die wat ons gevangene geneem het, ons gevra het om een lied te sing, toe die wat ons geleed aangedoen het van ons vrolijkheid wil hee, sing vir ons julle lied oor Sion, het hulle gesê. Hoe kan ons die lied van die Here sing in een vreemde land? As ek jou vergeet, Jerusalem, mag my rechterhand verlam raak, mag my tong in my verhemelte vastleef, as ek aan jou nie dink nie, as Jerusalem nie my grootste vreugde bly nie. Onthou die Edomiete, Here, die dag toe Jerusalem ingeneem is, hoe hulle aangehou het met sê, breek af die stad op sy fundamente. Hierdie is die psalm van die Israeliete, wat ook hulle alles verloor het. Hierdie Israeliete, as hy so'n bykie op kan som oor wat hulle alles beleef het, hulle, as jy hulle geskiedenis in acht neem, was al tye wat hulle 600 jaar sonder die Bybel was. Nou dit is die tye van Abraham tot by Moses, want van Abraham tot Moses het hulle nie die Bybel gehad. Hulle geslagte van Abraham tot Moses het nie skrif gehad. Nou, Moses kry die eerste geskrewe ding, hy kry die 10 gebooie, ne? En hy, dis die eerste goed van die skrif wat hy kry, en dan maak hulle die wette daarna. Hulle was ook 430 jaar lang slawe in Egypte. Hulle was ook 40 jaar in die woestijn. Hulle was ook tussen Maleagi en Jesus' tyd was hulle 450 jaar sonder profete, dat profete nie meer gepraat het nie. Hulle was 70 jaar in ballingskap. So die Israeliete het baie goed geweet wat het is om 'n slegte kerkbelewenis te hê, om 'n slegte geloofsbelewenis te hê. Hulle was vir 'n lang tyd was Israel sonder 'n koning. Hulle het vir 'n lang tyd nie 'n koning gehad nie. Basies van die ballingskap of het hulle nooit 'n koning gehad tot 1948 wat hulle weer 'n land gekry het nie. Hulle was vir 'n lang tyd sonder 'n tempel. Hulle was vir 'n lang tyd sonder profete en sonder 'n hoofstad en sonder 'n land. So die Israeliete en die Jode, hulle weet wat het is om moeilike geloofs belewenisse te verkeer. En ek wil vir julle herinner aan Habakuk. Habakuk, julle ken van Habakuk, ne? Al gedeelte wat sê, al sou die vye bome nie bot nie, en so aan. Ek sal steeds my Here dien. Ek het so gedeelte wat iemand vir my gestuur het, wat ek net vir julle wil lees. Dit is een gedeelte wat op die trant van Habakuk geskryf is. En al sou die verlange tot diep in my oog gaan lê, en die bang en die onsekerheid bietjies in my hart wegkruip, al sou die pad kilometers vol grond en gate voor my voete uitloop, en my hart se probeer moeg raak, al sou my oog sukkel om die son raak te sien, die son wat elke dag op my pad kom neersit, al sou my kop aanhou probeer om my hart te verstaan, en my bid party daar moeg voor my kom kniel, nogtans sal ek in u bly glo, sal ek glo u hart, dat u hart goed is, en u liefde is, nogtans sal ek elke môre stil luister of ek u stem hoor, want dit is u wat my krag gee om elke oggend op te staan, en my stukkie pad voluit te stap. Dit is u wat my hart seil stil maak en die stukkies verlange gaan wegbere, daar waar het hoort. Dit is u wat my verlede se onthou toevou in die hande en die een kant neersit, daar waar dit my nie meer kan raak sien nie. Dit is u wat langs my kniel en my optel as die pad vir my te lang word. Daarom sal ek glimlag voor u. Daarom sal ek elke oggend die vrede diep in my hart gaan wegbere. Daarom sal my kop oplig en die lewe stil in die oë kyk, want u Here loop saam met my elke dag en is dit vir my genoeg. Die skrywer van hierdie lied of gedig het soos die Israeliete van ouds nie hulle laat afsit deur teenspoed nie.
En ons as gelowiges, ons Christene, wat symbool het van een leeg kruis en een leeg graf, ons kan nie dat 577 dae sy moeilike kerk gaan en moeilike omstandighede en allerhande goeders ons geloof kom tuister nie. Ons kan het nie toelaat nie. Ons sal moet leer by die volk. Ek en jy sal hier moet vasthou aan hierdie volk Israel se deursettend vermoë. En ons sal vir onsself moet sê, hierdie 2 jaar wat verby is, sy moeilike kerk gaan, kan nie ons belemmer nie. Ons sal moet ons dinge by mekaar kry, ons sal moet hergroepeer, ons sal met die dinge weer mekaar se hande vat, dat ons weer een kerk kan wees, soos God die kerk wil hê. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons by die volk van Israel, die Jode van uits kan leer, Here, dat hulle vergeet nie sommer vir God nie. Al verloor hulle tempel en hulle simbole en hulle land en hulle stad en alles, vergeet hulle nie sommer vir God nie. Hulle hou vas aan wat hulle God is. Hulle hou vas aan Godse beloftes, want dit sal weer deurbreek. Die lig sal weer skyn. Ons loof en ons prys U daarvoor. Ons bid dit in Jesus Christus naam. Amen. Here seën julle, veral met deursettingsvermoë en vasbyt. Amen.